Good morning en welkom by 'n splinternuwe week. Goeiemôre, good morning. Altyd die lied in die hart. Elke oggend op 'n ander noot, né? Verstaan jy? Hoe Kyk. kan ons dan nou anders? Die man is talentvol, hoor. Die man is talentvol. Ja, maar onthou net, ek vat die noot, maar ek wil net vir ons kykers sê wat die dansies aanbetref, wyl ons intree klingel speel en so aan. Man, dis waar ek die inspirasie kry. Tada, tada, ask no more. Wel, dis meer Razzie as ek. Ja, maar Ek is mos maar stil en stemmig, dans stil nooit. en teruggetrokke, net soos Pieter Koen. Totdat daar die hokkie se deurtjie oopgemaak word. Ooh, Els, Oh, speel die regte liedjie en ek dans weer. Dan sy Dans en daar. sing. Goed, in vandag se program, Suid-Afrika betree 'n nuwe era in gesondheidsorg met die bekendstelling van Liver Centre SA. Ons pak saam met Chandetron 'n ernstige saak aan, naamlik die toename in sluipmoorde op prokureurs en wat dit vir ons regstelsel beteken. Dan verskuif ons die fokus na troeteldiere en vind by Marcus Botes, die eienaar van Brak en Kie, uit hoe moderne teeling werk. Ons kyk ook saam met die skrywer P.J. Klaasen na die Springbokke se wenresep in die boek The Bok Way en ons draai die volume op saam met Rooksein, wat hier is met hulle nuwe enkelsnit "Wie anders". Ek wil ons oggendpraatjies eintlik nou net afskop. Ek dink daar is soveel bekommernis oor wat gaan gebeur in terme van ons vervoer en die bekostigbaarheid van brandstof. Daar is natuurlik baie faktore wat in ag geneem moet word, veral met die konflik wat nou in die Midde-Ooste aan die gang is. So, ek dink baie meer mense gaan begin geldtrein ry. So hier is 'n brokkie nuus oor die geldtrein. Daar is sprake dat daar 'n hele nuwe netwerk gaan wees. Die provinsiale regering het die nuwe geldtreinstasies en uitbreidings amptelik bekend gemaak. Hierdie netwerk staan bekend as Gauteng Rapid Rail Integrated Network of GRRIN. GRRIN en sal nuwe areas soos Soweto, Mamelodi, Springs, Atteridgeville, Fourways en dele van die Wesrand insluit. Baie nuwe stasies word voorgestel, insluitend Jabulani, Roodepoort, Lanseria, Cradle, Smart City, Summerland, Fourways, Sunninghill en Olievenhoutbosch. 'n Groot deel van die uitbreiding sal ondergronds wees, insluitend sowat 20 km van Little Falls na Jabulani, om te verseker dat die omgewing nie as gevolg van die uitbreiding skade ly nie. Die doel is om nuwe vervoermiddels vir Gauteng te skep om pendelaars vinniger, veiliger en makliker deur die provinsie te laat reis. Nou waar is Irene dan nou? Maar julle het vir Ons het Centurion, Centurion. Ja. Maar in 'n stadium het hulle gesê hulle gaan 'n stasie bou daar by Irene ook of oprig. Nee, jy moet nie. Nee, jy Ras, moet nie. dit sal vir my wonderlik wees, want ek sal definitief dan meer met die geldtrein pendel. I'm a little bit kind of in two minds about this. I'm glad that the Gautrain is now going to be expanding. Maar toe ek hoor Little Falls, dis ek soos, dit is letterlik in die area wat ek bly, daar nie op die Wesrand, nê. So I'm excited that it's happening because it's going to connect us to various parts of Gauteng that we now don't have to sit on the freeways and sit in traffic. Maar die bouwerk, ons weet hoe lank daai goudtrein gevat het om te bou en al die tonnels wat geblaas moet word en al die, I'm just like, ooh, okay, I know it's for a good purpose, so ek gaan maar net vir soos 5 of 7 jaar net my geduld so in my agtersak moet pas, because it's going to take a long time, but I'm glad that they want to go forward with this instead of something like the bullet train that we heard about the other day. Ek kan dan net op hierdie stadium grin oor dit, oor al hierdie tema. Okay, baie goeie gedagte. Kom ons kyk of dit uitvoerbaar gaan wees. Ek dink op die einde van die dag, ek persoonlik is regtig gaande daaroor om met die geldtrein te beweeg, want ek dink ook dit stel 'n mens in staat om nog 'n bietjie te werk ook. As ek nou 'n bietjie te veel van 'n workaholic. So jy kan sit op die trein terwyl jy besig is met werk en jy sit nie vas en kyk nou vir Ras. Sy kan nie glo wat ek nou sê nie. Verskoon tog. Ons ou boekwurmpie, jy weet. Ek bedoel maar Wat net. gaan aan? Ek is soos, oh my word. Ja, die goudtrein is wonderlik, want dan kan jy so bietjie werk. Dit help met produktiwiteit. Okay. Kyk vir Pluggie, hier is jy nou. Maar ek verstaan dit ook, want mens spandeer soveel tyd in die verkeer dat jy eintlik ander goed gedoen kan kry. So, ek terg jou, maar ek weet dit is 'n goeie punt. Maar meeste van die tyd, dis die ander ding wat ek net wil byvoeg. Ek het so rukkie gelede met die Gautrain beweeg vanaf die lughawe terug huis toe. En toe moes ek omtrent twee keer staan en wag, want dit was oorvol geweest. So hulle moet maar net aandag daarin ook gee. Ja, ten minste word dit gebruik, né? Nee? Ten minste. Nee, maar baie dankie. Okay, nou maar van 'n Gautrain en bietjie vinniger verkeer na 'n baie ongelooflike storie uit Indië wat klink asof dit iets uit 'n film kan wees. 'n Groot slaggat in Indië het 'n vrou byna uit die dood opgewek, as ware. Die 50-jarige Venita Shukla is as breindood verklaar en haar familie het al begin voorberei vir haar begrafnis. Op 24 Februarie is sy in 'n ambulans vervoer toe die bestuurder onverwags deur 'n groot slaggat gery het. Die skok van die slag het na bewering haar asemhaling na normaal laat terugkeer en kort na sy by die hospitaal terug was, het sy begin gesels. Dokters was stom geslaan. Alhoewel dit 'n regte wonderwerk is, waarsku dokters dat sulke gevalle uiters seldsaam is en dat slaggate in Indië tussen die jare 2020 en 2024 byna 9.500 dodelike ongelukke veroorsaak het. Maar die slaggat was tot haar redding. Kan jy dit oorvertel? Ek kan dit nie glo nie. Die dokters was stom geslaan, maar sy was toe nou nie meer stom geslaan nie. Dit is eintlik regtig sleg dat die slaggat so veel van 'n issue is dat die skok om dit te tref het nou 'n vrou laat basies uit die dood uit Ek kan nou opgewek. 'n ambulansmannetjie se gesig sien. Ja, ouma, ouens, ek is besig met 'n half dood pasiënt, maar ek is op pad. Ons kan kyk die next moment. Ekskuus tog, ek is okay. Waartoe gaan ons? Ek sien altyd die humor. Okay? I feel like Gewe we my. think we're the only people that struggle with things like potholes, but we forget we're not the only developing country in the world that has got those kind of issues with bad road infrastructure and all of the things that are supposed to work that don't work. But this is a lovely kind of upbeat ending to a story about a big pothole. Positiewe storie. Ja. Absoluut. Ek bedoel, dit is vir my 'n geval van, ja, 'n storie om te vertel, né? Ja, julle sal nie hierdie een glo nie. Ons is regtig, jy kan sien in ons reaksie, ons is geskok. Ons kan dit nie glo Ons nie. kan dit nie glo nie, maar my ding is, wat gaan sy vir haar vriende en familie vertel van, luister, ek het die wit liggie gesien, ek was en toe tref ons 'n slaggat en toe is ek nou weer wakker. Now I'm okay. Like that's a story to tell that people are not going to believe. Guys, you will not believe what happened to me last Wednesday. Absolutely. As hulle daai slaggat vul, dan moet hulle maar vir haar soos 'n ietsie maak met 'n naamraampie of 'n dingetjie daarin sit en teer of Like a commemoration of the day she rose up from the dead because the pothole was so bad. Maar asseblief moet dit nou nie probeer om deur die slaggate te gaan ry nie, Nee. want daai is 'n 1 in 'n 100 miljoen kans wat so iets kan gebeur. Nietemin, jy saam met ons hierso en dinge gaan spoedig verby op 'n heerlike oggend, soos vanoggend ook. Bly net waar jy is. Ons gesels nou weer verder hier by Goeiemôre, Good Morning. En met dit, hier's 'n glinster in die oog en 'n heerlike Cheers. slap. Daar's hy. Cheers.